graad 3. Ons gaan hierdie week na spelling en sigwoorde 11 kyk. Die spelwoorde is allemaal met die oeklankie. Vandag moet jy na die PowerPoint kyk en die instructies volg. Morgen kan jy al jou werk op bladsy 27 in jou Afrikaanse boek voltooi. Onthou mooi hard te leer vir Vrydagse toets op Google Drive. Klank nou saam met juffrou al die spelwoorde. Dit is ons oe-klankie. Kom ons begin. B-oek, boek. S-k-oe-n, skoen. K-oek, koek. S-t-oe-l, stoel. Voet. Woensdag, woensdag. Soen, roep, roep. Boer, boer. Voer, voer. Wanneer jy die oeklank skryf, moet jy seker maak dat jy eers die o dan die E skryf. Langs elke oe-woord kan jy ook die betekenis van elke woord wat jy miskien nog nie ken nie, leer. Kom ons klank die sigwoorde. M, is, mis. D, it, dit. Sp, r, ing, spring. H, ou, hou. K, l, ein, klein. K, eik, kyk. M, aak, maak. M, ei, my. Uit, uit. Sp, eel, speel. M, ooi, mooi. Kom ons lees al die sigwoorde. Mis, dit, spring, hou, klein, kyk, maak, my, uit, speel, mooi. Kom ons probeer dit nou vinniger lees. Mis, dit, spring, hou, klein, kyk, maak, my, uit, speel, mooi. In die geel blok kan jy betekenis sien van elke woord wat jy miskien oortwyfel. Nou kan jy na die volgende skyfie gaan, skyfie 3, en dan kan jy kyk of jy die betekenis van elke woord ken. Kry jou wit bordjie of papier gereed. Kry 'n wit bordjie of 'n stuk papier gereed. Skryf die nommers 1 tot 10 onder mekaar neer. Daarna kyk jy na die Engelse woordjie by die spelwoorde 11 en skryf sy oe-woordjie langs die nommer. Nommer dan ook vir jou sigwoorde van 1 tot 11. Kyk na die Engelse sigwoord in die geel blok en skryf die Engelse sigwoord op jou bordjie. Daarna kan jy teruggaan na skyfie 2 om self jou werk na te sien. Please write the numbers 1 to 10 and then you look at the English word in the yellow block to write the oe word. After that you make the numbers 1 to 11. Look at the English sight words and try to write the Afrikaans sight word. If you need to revise again, you may look at slide number 2. After you've done this, you may check your own work by looking at slide 2 again. Dinsdag gaan jy hierdie werk in jou Afrikaanse handboek voltooi. Stap 1. Klank en lees die woorde.
Beoek, boek. Skoon, skoen. Kook, koek. Stoel, stoel. Voet, voet. Woensdag, woensdag. Soen, soen. Roep, roep. Boer, boer. Voer, voer. By stap 2 is klank en skryf jy die woorde in die wit blok en op die hoed. By stap 3 moet jy die woorde toehou voordat jy dit skryf. By stap 4 skryf jy 2 van jou eie sinne met enige van die oe-woorde. Complete this work in your Afrikaans book on page 27 on Tuesday. Kom, ons lees die sigwoorde 11 nog een keer. Mis, dit, spring, hou van, klein, kyk, maak, my, uit, speel, mooi. Voltooi hierdie werk dinsdag in jou Afrikaanse huiswerkboek op bladsy 27. Please complete this work in your Afrikaans book on Tuesday. Remember to learn the spelling and the meaning of all words.